Amen. Weer eens baie baie welkom in die huis van die Here, man. Beste plek om te wees vanoggend. Dis 'n medegelowige. En die koortjies is weer so mooi vanoggend. Turn your eyes upon Jesus. Ons is so gewoond as ek hy woord kan om na die omstandighede te kyk om jou. Dat ons die grootheid van God mis. God wil verander met jou lewe. En as jy na hom soek, sal hy jou so weer eens baie welkom in die huis van die Here. Al mag wees wat ek nie gegroet het nie. Vanoggend is ons 'n bietjie deur die gemeente beweeg. Vooruit. En dan ook aan ons aanlyn kykers. En ons nou aansluit, mag jy ook die Here saam met ons geniet, mag jy ook die woord geniet. Ek vra altyd, as jy die woord geniet, deel dit met iemand. En ons ook, wat hier sit, deel die woord van die Here. Dit maak van jou 'n disipel van die Here. Dit maak dat jy kan saai in God se koninkryk. So vir u wat nie verlede week was nie, ek is besig gewees om te kyk na my roeping in die Here. God het jou geroep. God het jou gekies. En as jy 'n diens mis, mis jy uit. Kan nie alles weer herhaal nie, maar ek weet, God het my gemaak met 'n rede. U weet, God het alles gemaak. Alles. En alles het hy goed gemaak. En dan wonder ek altyd, hoekom het God my gekies? Nie net my nie, ek vra nou vir ons almal. Hoekom het God jou geroep? Hoekom het God jou gekies? Gekies om vanoggend hier te wees. Omdat God het behaag het in jou. Daar's mos 'n rede. Alles wat God gemaak het, het God met 'n rede gemaak. Nie net gemaak. Ek en jy is nie net gemaak nie. God het 'n plan met jou lewe. En as ons nie by God se plan uitkom, dan gaan jy nie rede hê om te leef. Jy moet dit vind in die Here. En dan het ons gehoor dat God ons geskep het om 'n toonbeeld, 'n brood, hè? Showbread. God wil met ons spog. God wil hê ander moet die Here in ons lewe kan sien. Hulle moet nie kan wonder. Hulle moet kan weet. En dit, om vir dit om te gebeur, moet ek en u naby die Here bly. Want dit is nie ons. Jy gaan dit nie reg kry nie. Dis is wanneer ek naby die Here is. Want God gebruik gewone mense. Nie die hooggeagtes nie. Daar's geen afbreek aan u nie. God het ons wonderlik gemaak. Maar God sê ek het gekom vir die eenvoudiges. Vir die wat vatbaar is. Vir die wat honger is. En wanneer ek kyk na die lewe van Nehemia, hy was 'n gewone mens in diens van 'n koning. Hy het in 'n paleis gewerk. Dit was sy daaglikse werk, maar hy het 'n passie gehad vir die werk van die Here. So boonbehalwe, en ek gaan weer later daarby kom, boonbehalwe jou daaglikse werk, moet daar 'n passie wees vir die werk van die Here. En dit is wat die verskil gemaak het tussen Nehemia en die wat saam met hom was. Hy het 'n passie gehad vir die werk van die Here. En God roep hom dan. Jy sien, want as jy 'n passie het, dan wil God jou gebruik. En God roep Nehemia om die mure van Jerusalem weer op te rig. Dit is 'n baie mooi storie. Jy kan Nehemia gaan lees. Ons het daar oor gepreek al. Hulle het onder korreksie, ek dink 3 of 4 jaar aan hierdie mure gebou. Toe dit was en vir u wat al in Jerusalem was sal weet of die prentjie is al gesien het, daai muur kom op 4 jaar en die vyand kom en die vyand breek die mure af.
letterlik afgebreek. Jy sien, want hulle wil kom steel, hulle wil kom vat het wat aan God behoort. En soos die kinders van die Here die mure oprig, breek hulle dit net af. En dit gebeur dit nie ook in ons lewe nie. In jou geestelike lewe, sodra jy besluit neem en jy sê, Here, ek gaan herstel bring in my lewe, Here, help my, Here, en soos wat jy opbou, so breek die vyand dit weer af. En die Here kom dan na Jeremia toe, die Here sê vir hom, ek wil hê jy moet gaan. Ja, maar ek het 'n werk. Ons sê ook al so. Ek het 'n ander job. Die Here sê vir jou, ek het jou gekies, die Here. Ek het jou gekies. Jy is die man wat ek uitgekies het, geroep het vir hierdie taak. 'N onmoontlike taak. En die Here gee guns aan uit die koning. Die koning sê vir hom, ek gee jou verlof, ek gee jou toestemming. En hy bou daai mure in 52 dae op. Wat 4 jaar gevat het, en hy het 52 dae. En weet jy wat vir my so mooi uitstaan as ek hierdie gedeelte lees? Die volke, die nasies om hulle, het God gesien. Hulle het geweet, dit wat hier gebeur het, is onmoontlik. God sal vir jou die onmoontlike doen, as jy net sal opstaan en sê, Here, hier is ek, Here. U het my geroep, u het my gekies, Here, met 'n spesifieke doel, met 'n spesifieke rede. Dis waarmee ons besig is. En God gee vir hom, God gryp in. En God wys vir die mense dat daar niks is wat God nie kan doen. Weet jy, God het jou opgeroep? Nie geroep om net te kom sit nie, maar om 'n werk te doen vir die Here. Dis hoekom God jou roep. Daar sal altyd iemand wees wat jou wil terughou. Daar sal altyd 'n vyand wees wat die mure wat jy besig is om te herstel, af te breek. Maar vir die wie op God vertrou, die wie in God glo, sê die Here, alles sal ten goeie meewerk. Jou stryd vanoggend, die aanslag waardeur jy tans gaan, God gaan jou wat deurvat. En ek is so dankbaar vir die Here dat daar manne en vroue vanoggend uitgekom het wat geweet het God wag vir hulle. As jy nie beweeg nie, kan God nie beweeg. As jy nie sê, Here, hier is ek nie, Here, kan God jou nie gebruik nie. En dan vra ek myself, hoekom het God my gekies as sy kind? En jy moet jouself dit vra. Hoekom het die Here my gekies? En ons het verlede week gelees, en ek gaan dit weer lees, Romeine 8:30. En die wat hy van tevore verordeneer het, die het hy ook geroep. Die wat God lang gelede, nog in jou moeder skoot, het God al geweet van jou. En hy het jou daar al gekies en geroep. Hy sê, hulle wat hy van tevore geordeneer het, het hy ook geroep. En die wie hy geroep het, die het hy ook geregverdig. En die wat hy geregverdig het, die het hy ook verheerlik. Hier's 'n blessing in hierdie versie. Wat probeer God by my en u tuis bring? Dat alles wat God gemaak het, het God met die rede en die doel gemaak. Dis die kern van hierdie boodskap. En soms vergeet ons dit. Nou ek weet nie van u nie, maar ek weet dat God besig is. En ek is die Here ewig dankbaar dat hy my geroep het. Nie net geroep het as 'n predikant hier binnekant nie, maar geroep het sodat ek hierdie evangelie buite hierdie mure kan vat. Na iemand wat ook seer gekry het,
ook by iemand wat hom nodig het, ook iemand wat by die huis sit, wat sê, ek kom nie meer. Dis die vyand. En ek hoop jy gaan vanoggend hoor wat die Here vir jou sê. Hy sê, hy het jou gekies, man. En nog meer, hy sê, ek het jou vrygemaak. Jy sien, man, as Christus jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Ons ken het, ons weet het. Ek geniet nie net die lewe nie. Jy kan nie lewe geniet. Maar God het nie ons geskaap net om die lewe te geniet nie. God het ons geskaap en ons geroep, sodat ek en u die Here kan geniet. Want die dinge daar buite is tydelik. Maar daar is 'n ewige blydskap wat op ons wag, want tereg het pastoor Shamain vir ons gesê. Ons moet vrykom in die Here. Ons moenie laat ons laste en ons kommer ons terughou en weerhou van die God se nabyheid. God wil jou gebruik. Jy kan die Here geniet. Ons is so vinnig om ons swakheid en ons gebrokenheid, daai seer, te wil gebruik as 'n verskoning. En ek kan vanoggend praat, dis nie 'n maklike woord nie. Omdat jy seer gekry het, wil jy dit gebruik as 'n verskoning. As God 'n werk doen, dan doen God 'n verskoning. Hierdie jaar is 'n jaar van herstel. En jy moet dit hoor, jy moet dit weet. Nou wil ek my gebrokenheid gebruik as 'n verskoning vir my onbetrokkenheid. Dit rein. Ek kan nie betrokke word. Ek wil. Maar ek het seer. Moet jy nie jou seer vir die Here gee nie? Moet jy nie vergeet om te kan oorwin nie? Ek moet dit doen. Ek preek nie net as predikant vanoggend nie. Ek preek vir myself vanoggend. As jy val, moet jy opstaan. As God jou gemaak het, dan weet God ons waarmee jy sukkel. Nou hierdie is nie 'n bekeringsboodskap. Hierdie is 'n boodskap wat jy kan sê, wow nie. Maar is 'n boodskap wat ek en jy moet hoor, want ons almal sukkel om te verstaan, hoekom het God my hier gebring? Wat is God se doel met my lewe? Hoekom gaan dit so met my lewe? Hoekom sukkel ek so? Almal vra die vraag. Het jy al vir die Here gevra? Want hy is die antwoord. Amen, dankie vir die glory, dankie vir die amen. En dankie vir die einde so. So ten spyte van my teleurstellinge, ten spyte van my onbevoegdheid, ten spyte van my onbekwaamheid, my ouderdom, my kwalifikasie, enige verskoning wat jy wil gebruik, God wil jou nog steeds gebruik. Of jy nou jonk is of oud is, siek is of gesond is, God wil jou gebruik. Want is in jou eie toestand, is in jou siekte toestand, dat jy vir iemand hoop kan gee, wat ook siek is. En as God jou genees het, nog meer, dan kan jy vir hulle sê, ek was ook daar. Maar ek het uitgekom by die Here. En ek wil jou bemoedig, kom stap 'n pad saam met my. Dis hoekom God jou geroep het. So ten spyte van dit, wil God jou nog steeds gebruik. Hy sit vanoggend hier in hierdie kerk, huisvroue wat van die huis af werk. Dan sit hier so sekretaresse, hier sit onderwysers hier so vanoggend. Die sit tegnikuste. Almal van ons verskil. Almal het 'n taak, almal het 'n beroep wat u volg. Maar dit maak nie saak wat u volg nie, wat u werk is nie. Ons het opleiding nodig. Jy kan nie net iets doen en verwag jy gaan dit doen as jy nie toegerus is nie. En dan gaan liggies aan, ek weet nie weet waar jy net op pad is. As jy wil hê God moet jou gebruik, man en vrou, dan
dan moet jy toegerus word. Jy moet aanmeld vir diens. Jy moet getrou raak. Jy moet 'n passie hê. Want jy sien baie ongelukkige mense vanoggend hier in die kerk. Wat nie kan sien vir môre nie. En as jy môre werk toe gaan met 'n ongelukkige en sê ek weet nie hoekom werk ek nog hier nie. Dan jy die verkeerde werk. Dan sit jy waar toe God jou geroep het nie. God het jou daar geplaas ten spyte van die aanslag, ten spyte van dit wat hulle aan jou doen, sodat jy 'n verskil daar kan maak. Dit help nie en klaas saam met hulle nie, broers. Is net die vyand wat glimlag. Die ek wil amper sê die baas, hy word nie. God kan 'n verskil maak. God kan jou guns gee. Want hy het jou geroep. You are called with a purpose. Met 'n doel. Met 'n rede. Jy is nie net gemaak hier. Jy's toegerus met die krag en die heerlikheid van God, man. Hy wie in my is, is groter as hy wat by my is. En jy moet dit vir jouself sê. En jy moet in daai verhouding met die Here moet jy kan stap. Maar dan moet jy 'n belangstelling wees. Dan moet jy 'n belangstelling wees voordat jy 'n taak aanpak of aansoek doen vir 'n werk. Jy vat nie net 'n werk nie, maar jy gaan ongelukkig wees. Kan jy sien hoe ons aardse lewe vergelyk word met ons geestelike lewe? God het ons geroep vir 'n spesifieke taak met 'n opdrag. En ek en u moet by God hoor en God toelaat om ons toe te rus met die nodige kennis om in sy koninkryk te kan leef. Galasiërs 5:13. Ek wil net praat hier, ek wil vir u lees wat God sê vir julle. En al maak hierdie boodskap jou ongemaklik, vat dit as God met jou praat. Sê dankie Here, ek moes dit gehoor het vanoggend. Galasiërs 5:13. Want julle is tot vryheid geroep. Broeders, gebruik nie julle vryheid as 'n aanleiding tot die vlees nie. So dis hier, jy's gemaak om hierdie vlees gelukkig te hou. Jy is gemaak tot verheerliking van die vleeslikheid. Maar dien mekaar deur die liefde. Dis hoekom God jou hier gesit het. Sodat ons mekaar kan bedien met die liefde van Jesus Christus. En nie net hier binne nie, maar buitekant. Daar's mense wat stukkend is, daar's mense wat seer is. En omdat die Here jou geroep het en jou gevul het met sy liefde, weet ek dat God jou wil gebruik. Ons probleem is egter ons fokus op onsself en ons vergeet waartoe God ons geroep het. Ons vergeet wat God van ons verwag en daarom maak tog God dit duidelik. Ek wil die ander die versie sit om weer vir my op. Want die punte wat moet uitstaan hier vir jou. Jy moet weet, die eerste punt is, want ek en u moet dit weet, dat ek en u geroep is tot vryheid. Vryheid is daar vir my. Daar's geen binding op jou, jy is vrygemaak, vrygekoop, van jou verlede. Van dit wat jou terughou het, God het jou vrygemaak van dit. As jy nie dit verstaan, as jy nie kan vir jouself sê, I'm a new creation, a brand new man, gaan jy sukkel. Want die duiwel kan nie jou toekoms vir jou sê nie. Hy kan jou net herinner aan jou verlede.
Hy kan net vir jou sê wat gister gebeur het. Hy kan net vir jou sê, onthou jy nou verlede week? Onthou jy Vrydag aan? Jy wat nou so heilig hier sit, onthou jy? Maar as 'n surprise wat op hom wag, want hierdie Vrydag wat kom is 'n ander Vrydag. Want die Here gaan my vrymaak vanoggend. Die stoel gaan jou nie hou vanoggend nie. Môre is nie 'n blou maandag nie, dit's 'n happy maandag. Ek gaan 'n verskil maak by my werk. Dis hoekom God jou geroep het, man en vrou. Maar jy's nie toegerus nie. Jy moet toegerus word. Dis die eerste punt. Die Here het my vrygemaak. Die tweede punt is om gebruik te word. Bruikbaarheid. Nie na die vleeslike begeertes nie, maar in diens vir mekaar, om mekaar te kan bedien. Ek wil weer sê, daar's meer ongelukkige mense in hulle werk as die wat hulle roeping geniet. En u weet dit. Ons bidden met mense wat 'n passie het vir hulle werk. En as jy 'n passie vir jou werk het, dan sien jy by jou werk, jy kry guns. En wat vir my so wonderlik is, is die wat nie gelukkig is nie, wat jaloers raak op die wie guns kry. En God gee jou guns. Die wie my opgelei het, ek het hulle voorman geraak. Weet jy dit? Kom, julle self wat hier sit. Jy kom in en jy begin. En ander mense leer jou. En weet jy wat gebeur? Jy oorteken. En dit is God se guns, want God wil jou nie onderhou nie. God wil jou optel, man. Hy sê jy's 'n geseënde. Maar jy moet jou geseëndheid, jou voorspoed, moet jy kan toepas met die liefde van die Here. So die wie God geroep het, moet God kan geniet. As God my geroep het om 'n predikant te wees, sal God vir my 'n kansel gee. En ek spog nie vir hom. As God vir jou 'n stem gegee, sal God vir jou 'n verhoog gee. Want hoekom sal God vir jou iets gee en nie vir jou 'n deur laat vaar? Maar as jy sit en jou talent begrawe, hoekom moet God vir jou 'n deur oopmaak? En daarmee sukkel ons as mense. Dit is 'n eenvoudige beginsel uit God se woord. Dit wat jy saai, gaan jy maak. Dit wat jy insit, gaan jy uitkry. Hoor jy wat die Here vanoggend sê? So ek en jy as geroepenis, as uitverkorenes, as vrygemaaktes in Christus, moet op 'n plek kom waar ons kan opstaan en sê, hier is ek, Here. Wie moet ek stuur? Hier is ek, Here. Stuur my. God sal vir jou 'n deur oop. Nou moet jy weet, daar sal altyd haters wees. Gaan lees na jou. Gaan lees op. Daar sal altyd die wees wat afbreek. Daar sal altyd die wees wat jou wil terughou. Altyd. Maar as jy jou roeping ken in die Here, sal God vir jou manne en vroue gee om saam met jou te gaan, om die taak vir jou makliker te maak. Ek hou van Nehemia. Is 'n mooi boek, gaan lees op. Gaan lees op. Mense wat teen hom opgestaan het, mense wat hom op terughou. Maar as God jou gekies het, maak dit nie saak wat ander sê nie, man. Hoor jy wat ek sê? Maak nie saak wie jou afskryf nie. As God jou gekies het, God jou geroep het, dan sal God saam met jou gaan. Daar sal altyd iemand wees wat jou wil stop, man. Dis 'n aanslag. Dis 'n teken dat die duiwel ongelukkig is. Net wanneer ek 'n besluit neem, nou gaan ek vir die Here werk. As hierdie duiwel kom ons toets jou. Moenie opgee. Maar daar's 'n wonderlike belofte wat die Here vir jou gee. Nie ek nie, God.
Jesaja 54:17. Elke wapen wat teen jou gesmee word, sal niks uitrig nie. Niks. Geen wapen, geen wapen, geen aanslag nie. Dit sal geen effek in jou hê as jy in die wil van God beweeg het, as jy jou roeping en jou bediening in die Here ken. En elke tong wat in jou opstaan in die gereg, sal jy weer lê. Dit is die erfdeel van die knegte van die Here en hulle geregtigheid wat uit my is, spreek die Here. Weet jy wat is nodig? Vind jou roeping. The purpose, die doel hoekom God jou gemaak het. Ek dink sommer nou, is nie eens hier nie. Jesus het my weg. Ons sing, en as ons het sing, dan raak ons so bly, Jesus het my mooi gemaak. Wat maak jy met die mooi? As Jesus jou mooi gemaak het, dan moet jy jou gaan vertoon. Vir die Here. En ek moet vanoggend 'n uitlaat te maak. Terwyl ons hier gaan close, God gaan manne en vroue oprig wat 'n verskil gaan maak in God se koninkryk. Ek glo dit. So moenie toelaat dat jou kritiek jou gaan stil maak. God het ons nie geroep om hier te kom sit. Ons stap Sondag in en ons stap Sondag hier uit. Wil jy vir my maak glo dat God nie vir jou 'n talent gegee het? Dat God nie 'n roeping op jou lewe het? En ek het verwag ek gaan nie 'n amen kry. Want is nie 'n maklike boodskap. Maar die Here het vir my gesê, dis tyd dat ons sal opstaan en die mure sal opbou wat die vyand afgebreek het. Het u geweet as ek en u ons roeping vind, die opdrag kan uitleef? Behoort ons by nou al op 'n Sondagoggend 2 dienste te gehad het? Glooi jy dit? Want die wie vanoggend hier is, weet ek nie of ek hulle volgende week gaan sien. Dan stuur die Here weer ander. So as ons almal kan saamkom en saamwerk, dan sien die plek vir almal nie. Jy sien die predikante wil net preek, want ek is bang die wat hier sit kom nie volgende week. Dan is jou passie nie reg nie. Dan verstaan jy nie, God het jou vrygemaak. Hy het jou vrygemaak van daai goeder wat jou weerhou om op te kom na die huis van die Here toe. Niks mag tussen my en God staan. Dis God se dag. Ja, jy moet werk. Ja, dan jy raak siek. Ek verstaan dit. Maar nie net sommer kyk. Kom man en vrou, ek beklein nie vir hom, want jy ons wil 'n verskil maak in God se koninkryk hier. Ek wil 'n verskil maak in my familie se lewe. Ek wil 'n verskil maak in my buurman se lewe. Hy moet kan sien hierdie man het rede om voort te leef. Hierdie man is 'n toonbeeld van die Here. En dit is waarmee ons sit. Ons weet wie ons is in Christus. Jy weet mos wie jy is in Christus. Kom ons leef dit. Gaan nie oor jou aardse behoeftes nie. God sê, dit moenie jou alles wees. Ons het 'n hemelse roeping. We've got a calling on our life. Siele. Ons besigheid is siele. Siele vir die Here. En ons moet dit hoor. Jy sien, ons is te ingestel op wat ek ry en waar ek bly en hoeveel ek pyn. Daar vyer baie mense by. Maar as Jesus my geroep het, is my fokus nie op die tydelike nie. Dis verganklik. Ek
Ek het 'n ewige tuiste wat op my wag. Amen. Julle gaan my nie meer lank sien nie. Want Jesus gaan my kom haal. Is jy gereed? Is jy reg of skaam jy om hierdie evangelie te verkondig? Maak jou lewe 'n verskil in ander se lewe? Gaan hulle jou mis as jy nie hier is nie? Of gaan hulle ook sê, goed, heavens? Ja! Die Here moes hom al lank al kom haal. Ek wil vra vanoggend met u, weet jy hoekom? Omdat die Here jou lief het. Jy moet nie eendag, wil ek hier daar staan en die Here sê, hoekom jy het nie gesê? Ek het jou geroep, ek het vir jou 'n kansel geskep om hierdie evangelie te verkondig. En u is ook geroep. Bly vir my, kan ek begin preek? Amen. Dis wel vroeg. Bly vir my na Lukas 22. Jy sien, dis hoekom ek kyk, hier goed te sien ek leer by ander mense, dis hoekom ek twee dienste maak. Dan kan die eerste klomp weet hulle gaan 10 uur huis toe. En dan die wat 10 uur kom, ons kan die Here loof en prys langs as ons wil. Ja! Ons gaan nie worry nie, ons gaan sê, hier is ek Here. Preach pastor, preach pastor. Nee, nog klaar pastor, nog klaar pastor. Hey. Ja, hy pastoor is rof. Lukas 22 vir u wat die Bybel lees. Nou voordat ek dit gaan bedien, sê vir die ou langsop, jy moet nou mooi luister. Effo. Jy moet nou mooi luister. Ek weet nie wat kom nie, maar jy moet luister. Dis wat ek gedoen het. Ek het gekom om te bedien.
God het my en jou vrygemaak, geroep met 'n doel, met 'n rede om ander te bedien. Die een wat dien, die een wat omgee, is vir God meer belangriker as vir die wie aansit. Ons kan nie net kom aansit nie. Dis 'n eie boodskap. Maar ons 'n nuwe jaar en hy trek hulle maar. Vers 27. Want wie is groter, die een wat aan tafel is of die een wat dien? Is dit nie hy wat aan tafel is nie, maar ek is onder julle soos een wat dien. Jesus was 'n voorbeeld van ons. Nou kom die Here en hy sê ek gee vir julle wat my Vader aan my gegee het. Wat hy ontvang het, wil hy vir my en u gee om verder te vat. Vers 29. En ek beskik vir julle in koninkryk soos my Vader dit vir my beskik het. Om wat? Om oor te heers. God het die heerskappy vir sy seun oorgegee. Hy het gesê, dis vir jou. Die Here het vir my en u gesê, gaan heers oor my hande werk. God wil hê ek het jy moet opstaan, broer en suster, vers 30, sodat jy kan eet en kan drink aan my tafel in my koninkryk en op trone kan sit om die 12 stamme van Israel te oordeel. God gee vir jou die gesag om te kan heers, om nie die belangrikste te voel, nie om die grootste te wees. Maar om uit nederigheid te kan sê, ek kom bedien jou soos die Here my bedien het. So dis weer eens vir my duidelik dat God iets groots wil kom skep by ons. Om te kom geniet. It must be a joy when we walk in, ja? It's a celebration when we walk in, ja? 'N broer vanoggend, hy sit hier vanoggend. Hy sê hy raak wakker. En daar is iets op sy hart wat hy vir die Here wil vra. En omdat hy geleer het, hy moet eers dankie sê. Sê eers, Here, dankie dat U my wakker gemaak het, Here. En toe sê hy, Here, dankie vir dit, Here. Dankie vir dit, Here. En dankie vir dit, Here. En hy hou aan dankie sê. En die Here vra vir hom, wat wil jy gehad? Hy sê, los op my, Here. En dit is hoe het gebeur. Daar is die vraag, dis dankie Heer, want dit wat ek het, kom by die hand van die Heer. Dit wat ek is, genade. En dit wat ek ontvang het, is nie vir my, is vir die Heer. Wanneer ek en u kan leer om te saai, en ek en u maak. Nie geld, God soek nie jou geld. God het jou nie geroep om in die kerk geld te doen. God het jou geroep om te gaan verkondig aan my te gaan. Die geld se bysaak. Die geld behoort aan jou. Ons God se geld. God sal dit voorsien. En ek wil vir die Here dankie sê, dit gaan goed. Vir julle sê, dit gaan goed met die gemeentes van ons. Kan weer gaan pak. Want ons ken die beginsels. En ek gaan dit breek. Want God wil hê, jy moet weet. God sê, hy sê, ek gee vir julle hierdie evangelie, sodat julle kan eet en kan drink, en aan tafel kom sit in my koninkryk. Koninkryk is die plek waar God in beheer is. Dis die God en sy ryk. Kingdom of God. Jy kan nie in daai koninkryk ingaan en sê wat jy wil sê. Wat jy wil doen. Hy is in beheer. Hy is sy gesag. Ons is sy onderdane. God wil hê ek en u moet hom geniet. Weet jy dit?
God kan geniet. Ek dink ons verstaan nie hoekom ons so keer soveel aanslag het. Dit is ons stryd. Ons verstaan nie hoekom. In die oomblik wanneer jy wil bedien, ek het dit genoem, hoor, ek weet, daar staan die duivel op teen. Want hy wil jou stop. Hy kan ons sien, hier kom moeilikheid. Hy kan sien, Jan het 'n ander besluit geneem. Jan gaan vir my werk. Hy sê, kom, ek stop hom. So jou aanslag is nie van die Here nie. Jou aanslag is van die duivel. Maar God sal alles ten goede laat meewerk vir die wie op hom vertrou en wie kan volhard. Ten spyte van wat aangaan. Jy moet iets reg doen sodat die duivel ongelukkig gaan wees. Weet jy, die Here kyk, ek lees hierdie gedeelte en ek sien die Here ken die harte van sy disippels. God weet wat in jou hart aangaan vanoggend. God ken jou gedagtes. En in vers 31 sê die Here, en die Here sê vir hulle, vers 31, en die Here sê, Simon, Simon, en ek dink aan by die Here het dit met 'n ander stem toon gesê, wat ek sê, Simon, Simon, en, verstaan jy nie? Dis wat die Here hier gesê, Simon, Simon, kyk die Satan het 'n vurige begeerte om julle soos koring te sif. Sien jy sy werk? So wanneer die aanslag kom, sit jou naam hier in. Want jy moet weet, die duivel wil jou sif. Maar ek het vir jou gebid, sê die Here. Vers 32, dat jou geloof nie kan ophou nie. Sien jou? En as jy eendag bekeer is, hoe Simon Petrus gevoel het. Here, ek stap aan elke dag saam met jou. Ek sing dan vir jou. Ek lees dan Bybel. En nou sê jy vir my, ek moet my bekeer. Is ons waarlik bekeer? Wil die Here nie dit vir die gemeente ook sê vanoggend? Want jy sien, as jy waarlik bekeer is, gaan jy waarlik vry wees. Gaan jy waarlik weet hoekom God jou geroep het? Kan ek behandel weer? Ek dink ek moet net. So jy moet vanoggend weet waartoe jy geroep is, broer en suster. Jy moet ook weet dat die duivel 'n missie het om jou te stop. En ek glo met alles in my, God gaan ons gebruik hierdie jaar om siele tot sy koninkryk te voer. Ons kan nie dieselfde aangaan. Ons is geroep om 'n verskil te maak. God gaan jou gebruik om hande op siekes te lê. God wil dit doen. God wil jou gebruik om 'n verskil in ander se lewens te bring. Nou weet jy van u nie, maar wat God vir my gedoen het, kan God vir ander ook doen. As die Here my kon vrymaak het, as die Here my kon verlos het, as die Here my kon gered het, kan die Here almal enig. Die duivel sê jy kan, weet jy dit? So die oomblik as jy vir jouself sê, ek kan nie, dan moet jy weet, dis die duivel wat sê jy kan nie. Maar die Here sê, ek kan. Nou die vraag is, wie glo jy? Glo jy die vyand of glo jy die Here vanoggend? U wat na my kyk deur media en wat na my luister vanoggend, na wie gaan u luister vanoggend? God het jou gemaak, God het jou geskep, God het 'n doel met jou lewe. Kan ek vra waartoe het God jou geroep? Daar is 'n koortjie wat sê, en ek gaan afsluit. As ek dink aan die goedheid van die Here, onthou jy, en
alles wat hy vir my gedoen het. Halleluja. Dan wil my siel juig in die Here, man. Ander speel vir my daai liedjie daar. Want ek soek manne en vroue wat vanoggend besef, die Here het jou geroep, man. Die Here het jou vrygemaak. En as jy dink aan wat God vir jou gedoen het, wil ek hê jy moet saam met my sing vanoggend. Speel hom vir my.